En het lijkt me een lekker bezigheid. Nog een succesverhaal uit die CESA-stal is Pretorium Trust. Hierdie koöperasie is 'n koopvereniging wat aan sy lede baie voordele bied. Pretorium Trust is 'n nie-winsgewende koöperatiewe koopvereniging. Lede van die vereniging trek jaarliks voordeel uit aankope wat hulle maak met die koopkaart deur 'n kontantbonus van rondom 5% van hulle totale aankope van die jaar terug te ontvang. Meer as 1500 winkels en kettinggroepe maak deel uit van leveranciers by wie lede aankope kan maak. Dit sluit in Shoprite, Checkers Hyper, Woolworths, Builders Warehouse, Dion's, Trade Center, Game en vele meer. Aangesien streng kredietkeuringsvereistes toegepas word, is verskaffers gewaarborg dat betalings gemaak sal word. Handelaars landwyd word uitgenooi om hulle winkel of groep deel te maak van Pretorium Trust. Hulle sorg vir 'n wen-wen situasie vir verbruikers en verskaffers. Bekendes soos Karel Trigard en Dr. Chris Staals, voormalige president van die Reservebank, is al vir jare lede van die Pretorium Trust. Die vraag wat jy jouself moet vra, is of Pretorium Trust nie dalk sent vir sent die beste koopkaart vir jou is nie.